Welkom by die Stepcast, waar ons dieper kyk, groter vrae vra en ontdek hoe Jesus steeds die wêreld verander. As iemand jou vandag sou vra waar God woon, wat sou jy geantwoord het? En vir baie mense is die antwoord nog steeds in 'n kerk, in 'n heilige gebou, op 'n besondere plek, bo in die hemel, op 'n wolk, in die goue strate. Maar die Nuwe Testament vertel 'n verrassende verhaal. Paulus skryf in 1 Korintiërs 6 dat ons liggame tempels van die Heilige Gees is. Dink bietjie vir 'n oomblik daaraan. God wag nie vir jou om hom te besoek nie. Hy kies om by jou te woon. En dit verander alles. Skielik is geloof nie meer iets wat net op 'n Sondag gebeur nie. Jou kombuis word 'n heilige plek, jou kantoor ook, jou motor, jou eetkamertafel, selfs die stil oomblikke wanneer niemand anders jou sien nie. God woon nie net in jou aanbidding nie. Hy wil ook teenwoordig wees in jou bekommernisse, in jou huwelik, in jou finansies, in jou vreugdes en in jou vrese. Ons maak egter maklik kompartemente van ons lewe. Hierdie deel behoort aan God, daardie deel hanteer ek self. Maar God werk nie kamer vir kamer nie. Hy herstel sommer die hele huis. En dis waarom geestelike groei nie gaan oor meer godsdienstige aktiwiteite nie. Dit gaan daaroor dat Christus stadig maar seker elke deel van jou lewe met sy teenwoordigheid vul. Nou miskien is daar vandag 'n deur wat nog toe is, 'n gesprek wat jy nie met God wil voer nie, 'n seer wat jy steeds alleen probeer dra, 'n deel van jou lewe waar jy nog self die sleutels wil vashou. Weet dit, waar God inkom, bring hy nooit minder lewe nie. Hy bring altyd meer. By SA Gemeente glo ons geloof raak elke deel van die lewe. En daarom wil ons die nommer 1 netwerk vir jou lewe wees, 'n geloofsfamilie wat mekaar help om elke dag al hoe meer ruimte vir God se teenwoordigheid te maak. Tot môre. Mooi loop.